Die hasie wat in die slaap wou raak. Ek gaan jou 'n storie vertel wat jou baie gou in die slaap gaan maak. Sommige mense raak dadelik in die slaap, terwyl ander eers 'n rukkie vat voor hulle in droomland is. Jamie. Ek wonder net wanneer is die beste tyd vir jou om aan die slaap te raak? Nou of voor die storie eindig? Wat jy vir my? Ja. Jamie. Eendag was daar 'n hasie en sy naam was Hansie. Hy wou baie graag in die slaap raak en hy kon nie dadelik nie. Hansie Hasie is net so oud soos jy. Hoe oud is jy? 6 jaar. Nie ouer nie, nie jonger nie, maar presies so oud soos jy, Jamie. Hy hou van al die dinge waarvan jy hou, soos om te speel en pret te hê. Hy sal liewer die hele aand speel as om nou te gaan slaap. Sy boeties en sissies. Ja, sy boetie en sissie. Het 'n groot boetie. Hy het ook 'n klein boetie, so groot soos jou klein boetie Mika, en 'n sissie so groot soos jou sussie Mia. Raak elke aand maklik aan die slaap nadat mamma haas hulle in die bed gesit het. Maar nie Hansie Hasie nie. Hy lê net daar en dink aan al die dinge wat hy eerder wil doen as om nou te slaap. Hy dink aan hoe hy buite in die gras kan speel en rondhardloop totdat hy moeg is. So moeg dat hy nie meer kan rondhardloop nie. Maar sy nou op die swaai. Hm? Is hy op die swaai? Hy is op die swaai. Hansie kan die hele dag lank in die park speel totdat hy op die swaaie aan die slaap raak. Nou hulle wieg hom agtertoe en vorentoe, agtertoe en vorentoe, stadig, ontspannend. Die hasie begin al hoe moer voel terwyl hy dink aan al die speletjies wat hy gaan speel en hoe moeg dit hom gaan maak. Voor mamma sê, "Sst, Hansie, slaap nou." Soms neem dit 'n bietjie langer, maar jy sal altyd 'n antwoord kry op die gedagtes wat jy in die boks gesit het, sê mamma haas. Hansie en jy gaan dit nou doen. Dit voel baie ontspannend en rustig om vry in jou kop te wees terwyl jy gereed is om in die slaap te raak. Daarna stel mamma haas voor dat sy en Hansie saam met jou na oom Gaap, die wêreld se gaafste towenaar, moet gaan. Oom Gaap is die wêreld se towenaar. Hy woon aan die ander kant van die weiveld. Dit is julle albei verseker help om aan die slaap te raak, sê mamma haas. So gesê, so gedaan. Af, af, af. Jy volg die wind en dit laat jou afval. Stadig af tot op die grond. Stadig af. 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 Nou, jou ooglede is baie swaar. Dit was lekker, sê Hansie. En hy kan voel hoe moeg hy geword het. Jy is baie moeg nou. So moeg, jy het amper in die slaap geraak. Net so rustig soos dit voel voor jy nou aan die slaap gaan raak. Hansie Haas het besluit om af te gaan na oom Gaap toe. So hy is weer op pad om, al voel hy nou al baie moeg, gaan hy na oom Gaap toe. Hansie dink aan wat Slaapie Slak vir hom geleer het om stadig te loop en rustig te raak en moer te word. Hansie kom agter hoe moeg hy is en al wat hy wil doen is om aan te gaan lê en aan die slaap te raak. Maar ek kan nie nou daar lê en slaap nie, dink Hansie se haas. Hansie haas. Buitendien, ek het vir mamma haas beloof om ons sal afgaan. Na oom Gaap toe en aan die slaap raak nou. Na 'n rukkie ontmoet hulle weer vir slim Swaarooguil. Swaarooguil sê vir Hansie Haas: "Ek kan sien jy is moeg, Jamie. En albei van julle is baie naby daaraan om aan die slaap te raak nou." Hansie is baie moeg en knik sy kop stadig. Hy weet Swaarooguil is reg. "Ek is goed op pad om aan die slaap te raak," dink jy. "Lekker slaap," sê Swaarooguil. "Maak nou jou oë toe en gaap jouself aan die slaap." Moet ek nog verder lees? Hy is reeds nou aan die slaap. Ek dink almal slaap nou teen die tyd. Goeie boek.